Stemlose groenstert, deur M. van der West. Dit is vroegoggend en son is vinnig op pad om haar kop uit te steek. Die diere word een vir een wakker en kyk verbaas na die lig. Nou wat gaan met son aan? Hoekom is sy vanoggend so vroeg? Sy kan mos eers haar kop uitsteek as Groenster Haan klaar gekraai het. Groenster Haan het nog nie eens gekraai nie. Almal staan op om te gaan kyk wat fout met son is. Toe hulle buite kom, kyk hulle verbaas na Groenster Haan wat kop onderste bo op sy paal sit. Sy stertvere hang, sy kop hang en sy arms hou sy keel vas. Groenster Haan, gons Platbek Gans benoud. Wat is fout met jou, jong? Groenster Haan maak sy keel skoon en met 'n piepklein stemmetjie sê hy: Ek weet nie, my kraai is weg, my stem is weg en my keel is baie seer. Hy sluk swaar en Platbek Gans kan sien dat Groenster Haan baie pyn het. Wag, sê Platbek Gans vinnig. Ek gaan gou vir Dr. Uil roep. Platbek Gans waggel weg. Groenster Haan loer na almal wat rondom hom staan. Jammer julle, ek kon julle nie vanoggend wakker maak nie. Toe maar, sê Hannetjie. Ons is eintlik baie bederf om deur jou wakker gemaak te word. Al die diere begin met hulle daaglikse taakies, nadat dit al stille rondom Groenster geword het. Net toe Dr. Uil daar aankom, skarrel almal weer rondom Groenster Haan. Dr. Uil sit sy groot stetoskoop op sy ore en luister aandagtig. Hy voel dan rondom Groenster Haan se keel. Groenster Haan moet sy bek groot oopmaak, sodat Dr. Uil mooi tot in sy keel kan sien. Toe Dr. Uil klaar is met die ondersoek, skud hy sy kop heen en weer. Nee, wat Groenster Haan, jy gaan vir 'n hele ruk glad nie jou stem kan gebruik nie. Jou keel is baie seer, sê Dr. Uil kort en saaklik. Ek sal vir jou medisyne moet gee. Almal kyk groot oog na Dr. Uil en dan na Groenster Haan. Nou wat nou? Vra Platbek Gans bekommerd. Wie gaan ons dan nou wakker maak? Dr. Uil skud net sy kop. Nee, Platbek Gans, daarmee kan ek nie help nie. Nadat Dr. Uil klaar is, vlieg hy weg. Dit is net waarvoor Kallie Kalkoen gewag het. Hy vlieg so ewe op na Groenster Haan se paal en gaan sit dan baie hoogmoedig neus in die lug. Koelo, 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 sê hy trots. Ek sal, aangesien ek nou op die paal sit. Maar met die woorde skaars uit sy mond, verloor hy sy balans en val van die paal af. Hy is so vasbeware om as koning te kry, dat hy weer opvlieg en op Groenster Haan se paal gaan sit. Die diere kyk na Kallie Kalkoen en skud hulle koppe vir die gekkespul. Kallie Kalkoen koelo koelo weer en almal stap weg. Julle kan my mos nie so ignoreer nie, roep hy ontstellend uit. Groenster Haan het net eenvoudig te seer om hom aan Kallie Kalkoen te steur en stap na sy lêplek. Hy drink sy medisyne en gaan slaap. Die hele dag koelo Kallie Kalkoen op Groenster Haan se paal, tot Platbek Gans net eenvoudig genoeg daarvan gehad het. Kallie Kalkoen, roep Platbek verontwaardig uit. Klim dadelik van Groenster se plek af. Niemand het jou aangestel nie. Ek stel voor dat ons oor hierdie ding moet gaan stem. Want jy maak nie reg nie. Platbek, jy kan nie voorstelle maak nie, want jy sit nie op die paal nie, sê Kallie Kalkoen, baie oortuigend. Dit is weer op hierdie noot dat Kallie Kalkoen sy balans verloor en alweer afval. Rooibal Os sien dat niks Kallie gaan oortuig nie, tensy hy tot aksie oorgaan. Hy gaan staan reg voor Kallie Kalkoen en praat met 'n baie besliste en ferm stem. Ons sal vanaand gaan stem. En hy blaas deur sy neusgate totdat Kallie Kalkoen in die stof verstik. Nou goed, protesteer Kallie Kalkoen. Ons kan stem, maar ek sê weer dat ek 'n poging sal aanwend om ons van nou af wakker te maak. Daardie aand is almal in die skuur. Platbek Gans neem sommer Groenster Haan se plek in en begin met die vergadering. Ouens, sê hy, soos julle weet, is Groenster Haan se keel seer. Ons het dus 'n baie groot probleem. Ons het iemand nodig wat sy plek kan volstaan.
totdat hy beter is. Kali Kalkoen het homself aangestel, maar ek dink tog ons moet iemand kry wat hierdie belangrike posisie kan behartig. Ja, stem almal saam. Wel, is daar enige voorstelle? Gaan Platpak Gans voort. Ja, sê Hannetjie, wat van Polka Pau? Hy sal nie nonsens vat nie en hy het 'n goeie stem wat almal sal kan wakker maak. Briljant, stem almal saam. Kali Kalkoen skud sy kop en sê: Ek is ook 'n groot voël om kalkoen, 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 Kali Kalkoen. Val Polka Pau om in die rede. Jy kan nie eers op die paal bly nie. Ek het in alle geval nou iets belangriks wat dringend aandag moet kry. Kali kyk ewe verbaas na Polka Pau. Nou wat kan meer belangriker as die wees, Polka? En so word Kali se aandag heeltemal afgetrek, sodat hy aandagtig na Polka Pau luister. Dit is 'n groot saak, begin hy huiwerend. Daar is probleme met die bure se kraaie in die landerye. Kan jy dalk die diewe vir ons wegjaag? Glo my, jy sal van groot hulp wees. En hoekom kan jy dit nie self doen nie? Vra Kali Kalkoen. Luister, vertel Polka. Wel, om eerlik te wees, ek kan nie met my lang stert so vinnig soos jy wees nie. Toe wat sê jy? Kali Kalkoen lig sy een wenkbrauw. Aan so iets het hy nog nooit gedink nie. Nou goed, ek sal die diewe gaan wegjaag. Dankie Kali Kalkoen, sê Polka Pau en almal sug van verligting. En so het hulle toe vir Polka Pau gestem. Nog voor son vroeg haar kop kon uitsteek, is Polka Pau al op sy pos en skreeu almal wakker. Hulle is nogal verbaas en beïndruk met Polka Pau se werk. Hy neem ook die verantwoordelikheid om 'n oogie oor almal en alles te hou. Groensterhaan se keel bly seer, maar hy is tog te dankbaar dat Polka Pau in sy plek kan waarneem. Hy weet die plaaswerk is in goeie hande. Dr. Uil kom gereeld na Groensterhaan om sy medisyne vir hom te gee en so word Groensterhaan elke dag 'n bietjie beter. Alhoewel sy keel nie meer so seer is nie, het hy nogtans geen stem nie. Dr. Uil moet mooi praat en verduidelik, maar uiteindelik begin Groensterhaan se stem bietjie vir bietjie terugkom. Platpak Gans maak seker dat Groensterhaan op hoogte van sake bly. Die oggend toe Groensterhaan opstaan om sy werk te doen, roep hy in Polka Pau gelyk. Wakker word! Wakker word! Daar is 'n groot lawaai op die werf, soos wat almal vir die hartige skreeu skrik. Groensterhaan en Polka Pau lag tog te lekker, en so het Groensterhaan weer sy stem teruggekry. Hy het Platpak bedank vir al sy harde werk en toe besef dat Platpak nie so 'n slegte ou is nie. Hy is voorwaar 'n ware vriend.